My naam is Rina Visser. Ek het een dogter, sy word hierdie jaar 21. Ek is 39, so ek het bietjie jong begin. Ek is tans as ek huisvrou, omdat ek nou nie kan werk vir die hele jaar wat ek chemo kry nie. Weet jy, nie eens die dokters het daarvan geweet nie. Hulle het die patoloog wat my toetse gedoen het. Toe hy sien die toetse, kom nou al vir die derde keer terug. Of die, hulle noem dit, betrooide sarkoom. Toe het hy op die internet ingegaan, en hy het dit gaan ondersoek. Toe sien hy maar as, volgens die, ek weet nie of het net op die internet is of waar nie, maar wereldwijd was daar toe net 17 gevalle, wat die kanker gehad het. En dit kom net by kinders voor. Die jongste kind was 2 jaar oud, en die oudste enetjie was 16. Ek is die oudste op die oomblik wat het het. Weet jy, ek het beginne menstrueer, of ek het gedink althans ek menstrueer, maar het was soos in baie, baie meer as wat ek gewoonlik. En ek het nie regtig seer gehad of iets nie, maar ek het gesukkel om om toilet toe te gaan, en dan laag onder, soos wat jy mos menstrueer kry, een vrou mos maar hy drukpyn. En ek het seker omtrent vir so 9 dae aan mekaar gevloei, toe bel ek my gynekoloog, en nou ja, toe kon hy my nou nie sien nie, want hy was nie daar nie, toe het ek Eugene Marais Hospitaal toe gery, en vir hulle gevra, het hulle nie een gynekoloog wat my net kan ondersoek nie, want ek het gevoel daar is probleme. En toe het hulle my verwys na Dr. Duku Weya, sy is reg ook aan die Eugene Marais Hospitaal, baie, baie gawe dokter. Sy het my dadelijk ondersoek, en sy het vir my gesê, dit is die eerste keer in haar lewe wat sy sulke goed sien, hy lyk amper soos 'n waterblaasie. Toe het ek nou twee keer gegaan vir 'n skraap, en ek het 3 keer gegaan dat hulle die blaasies moet verwyder. En die derde keer, het hulle my nou een skraap wil gee. Ek was hier een dag by die dokter, die volgende dag soos die skraap gedoen het. Toe sê sy vir my, die middag, of wat die ochend wat ek bel was, sê sy vir my ook die volgende dag doen sy die skraap, en die middag toe bel sy my, die selfde middag. Toe sê sy vir my, ek moet dadelijk inkom, sy wil my sien. Toe sê sy vir my, ek het kanker. Ek het in januari maand het begin met die behandeling. Wat ek kry weet ek nie, dit is groot name, maar ek kry elke week moet ek kry. Ek kry die 1 week kry ek een groote, dan kry ek 2 weke klein behandelings, en dan die my 4e week weer een groote. Ek moet 45 behandelinge kry. Ek trek nou by, ek kry morgen my 22ste ene. Daar was paar weke wat ek glad nie kon kry nie, wat hulle trek bloed elke keer voordat ek gaan, en dan kyk hulle of jou immuunstelsel goed genoeg is. Is jou wit bloedsel en jou rooi bloedselle tellings, is dit reg? En myne was baie kere, baie laag, wat ek nie kon kry nie. Ek kry vir 2 maande, kry ek elke week, en dan moet hulle my 3 weke laat rus. Platinum Life is ook verskriklik. Hulle was van die begin af oulik. Al die mense wat my gekontak het, vriendelik, baie behulpsaam. Ek het gechip en chains. Dan wil ek dit en dan wil ek dit en nie. En weet jy, nie een keer het hulle kwaad geword vir my, of hulle het gevra hoekom, en as ek my rede gegeet het, hulle verstaan. Soos bijvoorbeeld, daar was tyd wat ek my werk verloor het, en ek het hulle laat weet, ek kan nie meer die premium betaal nie, en ek wil het los. Toe het hulle vir my gesê, nie, hulle gaan my premium net vir my wiekie kleiner maak, en ek dink amper as ek reg kan onthou, dit is nou al een rikkie terug, ek dink amper hulle het om vir 'n paar maande ook gestop en toe weer aangegaan. So, nee, en weet jy, van het my eis ingesit is, ek dink ek het 'n maand gewag. Ek is nie eens seker of het so lang was nie. En, hulle het goed achter my gekyk. En al die persentjies was so welkom.
Ek weet nie of het jy was wat het gestuur het, maar het was verskrikkelijk oulik. Weet jy, nee, as ek enig iemand kan aanraai, sal ek sê Platinum Life. Oeh, hier is ek myself gespoil. Met die eerste wat ek gekoop het, ek het vir my een dubbele hoogte oond gekoop. Ooghoogte. Ek het vir my glas hop gekoop, so ek het, ons het my hele kombuis oorgedoen. Ek het amper al my kamers het ek, weet, nuwe bedde goed en mooi maak goedjies gekoop. Ek het mense gehelp wat hulp nodig gehad het. Kos en klere en sulke goed gekoop. Dit is maar die lekkerste, weet jy. Dit was nog altyd van kleins af. Ek sal my klere vir mense uittrek, ek sal my kos uit my kas uitvat vir iemand gee en dit is vir my lekker. Ek het nou juist in elk geval die Pick n Pay voucher wat julle van gegeet. Ek wag, my dochter is op die oomblik in Witbank, so as sy terugkom dan gaan ek en sy 'n bietjie shopping doen. Ek wil gaan klomp sop en blikkies kos koop en het so vir die skole gaan gee. Vir hulle sop kombuis. Ek het altyd gedink, ek het nooit gedink en gesê, ek hoop dit gebeur eendag met my nie. Ek het nooit eers dan gedink dat ek kan dalk eendag kanker kry nie, nooit nie. En weet jy, as mense in die straat loop en jy sien 'n vrou wat nie haar op haar kop het nie, jy gaap haar aan, jy dink nie die vrou het 'n siekte nie, het 'n kanker. En, maar ek wil vir die vrouens daar buite sê, gaan gereeld ginekoloog toe, enige probleme, al is het net een branderige urine, as jy dink jy het 'n infeksie, moet nie net apteek toe gaan, so wat ek altyd gemaak het nie, gaan koop 'n salfie en dan gaan het vir 2 weke goed, gaan sien 'n dokter. Dit is al wat ek vir hulle kan sê.